Goeiemiddag almal. Rudy hierso van EDSSA. Ekskuus, ons lyk 'n bietjie moeg. Ons werk al van laas nag af. Ons is besig om ons roadshow vir môre op te set. So ja, ek wil gou vir julle so 'n bietjie van 'n toer vat hierso van waar ons venue is en hoe ons stands gaan lyk. So ja, kom ons check gou-gou hierso. Ek gaan gou-gou hierso deurloop. Ek gaan sommer so 'n bietjie die kamera so draai, net sommer so laat ons almal kan sien. So hierso is buite. So staan ons Agras T100. Ons gaan so 'n bietjie tyres lig vir die manne daarso. Ons het die lifting kit op. Heel nuut in Suid-Afrika op die oomblik. So manne werk daar in die agtergrond verskriklik. Chantel loop rond. So kom ons wys gou vir julle hoe lyk ons stands. Vinnig loop hier na toe. Agriculture hierso. Lekker opgeset. Nog nie heeltemal klaar nie. Ons is nog besig. Ons het nog 'n paar goedjies wat ons moet doen. En dan ja. So sy sê, die groot surprise wat kom. So en hier is ons Enterprise. Enterprise lyk altyd vir my mooi. Ek love Enterprise, black and white. So hier staan die Mean Beast M400 full payload set. Yeah. So ja. Die mense wat môre kom, ons sien uit om vir julle te sien. Ons gaan 'n baie lekker dagie saam hê. Ons gaan vir julle mooi drones wys en al sulke goedes. Ons gaan vir julle 'n paar flirt doen met die drones. So ja, ek sien uit om julle te sien. Mense, hou maar ons Facebook dop om te kyk hoe dit uitgedraai het en wat ons alles gaan doen môre. Dankie julle. Bye bye.